Okay, so iewers in jou lewe lê jy. Iewers in jou lewe kan jy net nie meer nie en jy het rock bottom geslaan en jy's klaar met die lewe. Verslawing is wat 'n mens klaarmaak in hierdie wêreld. Of dit nou in Suid-Afrika is of waar ook al dit is. So, wat doen ons van hier af? Die eerste ding is wat ons moet kry in ons koppe is it's time to rise up. Maar jy gaan nie net kan spring en dan gat jy nie. Jy gaan moet begin om jouself te posisioneer. Jy gaan moet begin kruip. Jy gaan met jouself begin regkry en dan gaan jy moet begin kruip. Jy gaan moet begin vorentoe gaan. En jy gaan moet kruip na die Here toe. En dit gaan seer wees. Die klippe gaan seermaak op jou knieë. En jy gaan vuil raak en dan gaan 'n deel kom waar jy dalk gaan val. Maar jy gaan moet opstaan en jy gaan moet begin kruip. En jy gaan moet gaan Bybel lees en jy gaan moet bid. Johannes 3 vers 3 sê jy sal die koninkryk van God nie sien tensy jy weergebore is nie. So dit beteken ons moet na God toe gaan. En dit, die oomblik wat jy by God is, dan gaan jy begin voel. Jy begin beter raak. En jy gaan begin opstaan. En jy hoef eers te worry oor jouself afskud nie, want God gaan daar wees om jou te help. God gaan daar wees om die pad saam met jou te stap. Maar iewerste gaan jy dan begin moet vaste kos eet en jy gaan begin vinniger gaan, want die eindlyn is daarso vir jou. So jy gaan moet begin draf en jy gaan moet gaan vir die Here. Want verslawing is 'n ding wat jou gaan breek. Maar die enigste manier om by God uit te kom is om volspoed te gaan. So dit is wat jy moet doen. Jy moet hardloop. Vinniger en vinniger. So dis wat ek vandag vir jou sê. Hardloop vir God. Volspoed.